Jou slim koppe. Weet julle hoekom is dit so lekker om na die skerm te kyk? So op die foon of op die iPad of die TV. Dit is so lekker. Elke keer as jy 'n speletjie speel of 'n lekker storie kyk, maak jou brein 'n klein druppeltjie jeppiesap. Die slim mense noem dit dopamien. Dis soos om spookasem te eet. Jy wil net meer en meer en meer hê. Oh, nog 'n stukkie. Dis soos lekker goed vir jou brein. Dis hoekom jy aanhou kyk, aanhou speel, aanhou blaai. Oh, jou brein hou baie van daai sappies. Maar pas op, meer as 2 ure skermtyd op 'n dag kan jou brein se groei 'n bietjie knak. Jou brein is soos 'n klein boontjie. Hy moet sterk en regop groei om eendag baie blare en soet vrugte te dra vir 'n lang tyd. Ja, jy kry net een brein in jou lewe. So pas hom mooi op. Kies goeders wat jou brein laat groei. Klouter en klim, ondersoek en word slim. Bou blokkies en speel. Lees baie boeke. Bou aan jou brein en aan jou drome. Hoe meer jy weet, hoe sterker groei jou brein.